dink terug aan Golgotha, Jesus se bloed wat vloei vir my, gebroke vlees, sy hand en voet, my redder aan die kruis verdoen. Deurdrenken trane vasgevang en neergelê in Josefs graf en toegesiel met sware steen, Messias dan geheel alleen. Prys die naam van die Heer ons God, o prys sy naam vir ewig, vir altyd sal ons sy lof besing, o Heer ons God. Met sonopkoms die derde dag staan hy weer op, die Seun van God, die doodse krag het hy oorwin, ons koning leef, dit is volbring. O prys die naam van die Heer ons God, o prys sy naam vir ewig, vir altyd sal ons sy lof besing, o Heer ons God. Hy sal weer kom in al sy pracht, stralende son breek deur die nag, ek sal opvaar met die heiliges, my oog gerig op sy gesig. Nou ek het julle beloof, ons gaan na die hele Ou Testament kyk. Ek hoop julle het julle week oop gehou, want ons gaan met Genesis begin en ons gaan by Maleagi klaarmaak. Dan gaan ons 'n bietjie spring na Maleagi 3 toe. Die laaste enetjie in die Ou Testament. Die laaste boek. Ek gaan lees vanaf vers 6. Ek doen dit met 'n rede. Ek wil graag stil staan by die gedeeltes, die opskrif lees, beloftes van seën. Ek, die Here, het immers nie verander nie. Maar julle Jakobs kinders kry nie entjie. Sedert die tyd van julle voorouers wyk julle van my voorskrifte af en kom dit nie na nie. Keer terug na my, dan sal ek na julle terugkeer, sê die Here, heerser oor alle magte. Maar julle vra, hoe moet ons terugkeer? Mag 'n mens God besteel? Maar julle besteel my. En dan vra julle nog, hoe besteel ons u van tiendes en wydensgeskenke? Daar is 'n vloek op julle, maar vir my bly julle beroof, julle hele nasie. Bring julle volle tiende na die voorraadkamer, sodat daar voedsel in my huis kan wees.
Toets my hier en sê die Here, Heerser oor alle magte, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak en 'n oorvloedige seën oor julle sal uitstort nie. Ek sal vir julle die sprinkane berisp, sodat hulle nie die opbrengs van julle landerye sal verwoes nie, en die druivestok in die wingerd sal vir julle nie sonder vrugte wees nie, sê die Here, Heerser oor alle magte. En al die nasies sal julle gelukkig noem, omdat julle 'n begeerlike land sal wees, sê die Here, Heerser oor alle magte. Gaan nou by hierdie paar verse 'n bietjie stil staan. Kom ons probeer dit weer. Goeiemôre, liewe vriende. Dit is lekker om julle vandag hier te kan sien. Kan julle glo? Julle gaan presies weet wat daar op die bord aangaan, want julle gebruik dit elke liewe dag van julle lewe. Dalk ek bietjie meer as ander. Julle sal dit nie glo nie, ek het gelees op die internet, ongeveer 8 miljoen emojis word elke liewe dag gestuur. Ek glo die helfte is myne, want ek sê mos ek is 'n ou prentjie mens. Nou op skool het die juffrouens baie hard gesukkel om my deur te kry, want ek wou net rugby speel, skool was half 'n bysaak gewees, hoor. En hulle het my probeer leer. Aan die een kant, die eerste manier dat hulle probeer kennis in my kop indruk het, noem hulle 'n papegaai manier van leer. Dit is nou waar jy sê, jy moet dit nou herhaal. Dit het nie lekker gehelp nie. Toe probeer hulle 'n ander manier en noem dit letterassosiasie. Nou dis nou waar jy gewoonlik 'n woordjie maak soos die woordjie huiswerk en elke letter van woord huiswerk beteken iets. Iets soos haasuil is swak want een draas kwaai. So, die probleem was ek het die woord onthou huiswerk maar nooit onthou waarvoor die ding staan nie. My leerpraat op skool was prentjies. En ek sê altyd as ek die prentjie onthou, dan gaan ek nou presies onthou waarvoor dit staan. En ek doen dit vandag nog steeds, want hulle sê ons is makliker om die prentjie te onthou. 'n Prentjie is 1000 woorde. Nou vandag as ek nog steeds boodskappe stuur, as ek baie lief vir emojis en prentjies, want daar word ons gesê 1000 woorde. So ek wil graag met julle vandag die hele Ou Testament deurgaan op grond van prentjies. So maak julle gordels vas. Ek gaan baie vinnig praat. Iets soos bla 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 en dan is julle en ek wil bestaan gee vir 'n vraag, is julle reg? Dan strek op my S. Al wat ek vandag probeer sê is moet nou net nie jou hand iewers opsteek en vir sê, "Dominee, jy het vir Isak vergeet. Wat het van Sarah geword?" Ek gaan my bes doen om binne 20 minute 'n breë idee te gee oor die hele Ou Testament. Julle sal agterkom ook met ons preke wat ons sover gehad het, was alles uit die Ou Testament uit. En dis hoe belangrik die Ou Testament is. Want die Nuwe Testament bou op die Ou Testament. Of laat ek dit eers so stel. Die Nuwe Testament kom en hy trek die gordyne vir jou oop op alles wat voor die gordyne gebeur. Maar jy gaan net verstaan wat agter die gordyn gebeur as jy sien wat voor die gordyn gebeur het. Dis hartseer, ek lees nou 'n artikel waar hulle 'n onderhoud voer met 'n paar predikante. Nou vra net Dominee, waar is jy lief om my te preek? En 9 uit 10 van hulle het gesê die Nuwe Testament. Dit is nie weer 'n slegte ding nie, maar jy gaan net verstaan hoekom Jesus gekom het as jy die sonde in die Ou Testament verstaan. Jy moet sien sonde is 'n probleem en Jesus is die oplossing. So die Ou Testament leer ook vir jou hoekom die mens nooit die verhouding tussen mens en God kan herstel het. Hoekom die inisiatief van God af ons gekom het. Ek kan nie, want ek is vasgevang in hierdie probleem van die Ou Testament. Die Ou Testament leer vir jou hoekom Jesus gebore moes word. Hoekom hy moes sterf, hoekom hy moes opstaan. Sonder die Ou Testament maak dit nie sin nie. So die punt is, jy kan net die Nuwe Testament verstaan as jy die Ou Testament het. En dis hoekom ons met die Ou Testament weggespring het. Met fynbos is dit die perfekte begin gewees. Met die reg in die begin van die Bybel. So dis sommer ook ons heel eerste prentjie waar ons vandag wegspring, die skepping. In die begin was daar niks. En God praat en boem, alles het ontstaan. Alles het gemaak. God het alles gemaak. Die hele paradys binne 2 riviere. Natuurlik ook die eerste 2 mense met die naam van Adam en Eva. Albei van hulle na die beeld van God
En Adam en Eva het 'n vrye wil gehad. God het hulle nie robotte gemaak wat deur co-pilot beheer word nie. Nee, hulle was die kroon van sy skepping gewees, na God se beeld gemaak. Hulle het 'n keuse gehad in die tuin, in die paradys, om God lief te hê en om te verheerlik of dit nie te doen. Raai wat het Adam en Eva gekies? Hulle het dit nie gekies. Hulle kies om hulle eie ding te doen. Om nie na God te luister. En voilà, mens noem dit sonde. Hulle het in die sonde getrap, en hulle kry dit nie uit tussen hulle tone nie. Nou ongelukkig, daai sonde, daai stink van die sonde, waarom Adam en Eva getrap het, het die hele mensdom sin geword. Hulle kom toe agter vir die heel eerste keer, hulle skaam. En ek dink nogal in 'n mate, ook in die mate van skaam. Want hulle het geweet, hulle het aangejaag. En hulle probeer vir God wegkry. Toe hulle agterkom, dit help nie om in 'n kantoor weg te kry nie, of in 'n kamer, of in 'n hotel weg te kry nie. God sien alles. God is oral. Toe kom hulle maar uit, want hulle kan nie vir God wegkry nie. En hier kom God, en bedek hulle liggame, en vat hulle skaamte weg. Nou wil ek kyk hoe ongelooflik skerp is hierdie volgende. So God vat 'n dier, hy maak hom dood, die bloed lê oral op die grond, hy haal die dier se vel af, en hy maak vir hulle klere uit die dier se vel. Dis die heel eerste keer, waar ons met iets te doen kry, wat in jou plek moes doodgaan, om jou skaamte te bedek. Ek moet ongelukkig ook sê, dis die eerste keer waar vrou klere ontdek. Want van daar af het sy probeer om al designer vir hulle elke keer mooier en mooier te kry. So die eerste dier is dood, en die bloed vloei, en hierdie dier se vel bedek jou skaamte. Dit wys na iets wat gaan gebeur. Iets waaroor ons baie gaan gesels veral nader aan Kersfees se kant toe. Selfs volgende week by die Kersdiens. Dit wys na iemand se dood, sy begrafnis en opstanding. Ek praat van Jesus Christus. Ek moet vir julle sê, julle sal agterkom, dwars deur die Ou Testament is daar sulke prentjies van iets wat vir jou wys, maar dit wys eintlik van iets wat kom en vorentoe bedoel is. Soos hierdie dier wat nou gaan doodgaan, sodat Adam en Eva se skaamte bedek word. Jy sien, die prentjie wys na iets wat kom. Dis die groot geheim in die Ou Testament. Dat jy dit moet lees, maar met die gedagte na vorentoe. Dis volop. Nou wil ek 'n bietjie verder spring na Abraham. Nou Abraham word die vader van geloof genoem, en want God het vir Abraham gesê, terwyl Abraham vreemde gode gedien het in 'n vreemde land, om hy te klim en God in geloof te volg. En God het groot planne met Abraham gehad, en Abraham gaan die nasie van die pa van 'n groot nasie word. Die probleem was, Abraham was op daai stadium nie 'n tiener nie. Toe God hom roep, was hy nie meer jonk nie. Abraham kon op daai stadium nêrens onder sy kierie nie. En nou moet hy trek na 'n vreemde land toe wat hy nie ken nie, en hy moet nog die pa word van 'n groot nasie. Natuurlik het Abraham die lewe ook nie baie ding gehad nie, want met sy miljoene sê Abraham, oké, ek gaan die dobbelstene rol. Ek klim uit, hier trek ons, waar gaan ons? Ek sal u volg. Abraham het toe vir Isak gekry, toe hy met 2 kieries rondloop. Soos julle weet, het later Isak toe vir Jakob gekry. Jakob word die pa van 12 stamme van Israel. Nog by. Een van Jakob se seuns se naam was Josef. En as julle reg onthou, het sy broers mos jaloers geraak omdat hy mos heeldag 'n billebombaadjie dra. Hulle gooi hom toe in 'n put, hulle verkoop hom toe as 'n slaaf, en daar is hy op pad na Egipte. Josef is van die put na die tronk, van die tronk na een van die base van Egipte. En onder vreemde omstandighede trek Josef se hele familie as gevolg van hongersnood na Egipte toe. Daar was nie kos nie. Later toe is Josef dood, maar Josef se familie in Egipte bly groei, en hy bly groei, en hy bly groei. En ek dink hulle het 'n wet gehad wat sê jy mag nie minder as 5 kinders kry nie. Minimum 5 kinders en meer, hoor. Later is hulle miljoene, en die Egiptenare begin sê, wow, en as al meer is ons kort baie kettinge, baie meer.
Hulle was slawe vir 400 jaar. Nou, dis 'n baie lang tyd, 400 jaar. Hier kry ons later 'n ou met die naam van Moses. God tik so vir Moses op die skouer en God sê vir Moses, Moses, ek wil hê jy moet na die Farao se hoofkantoor gaan en jy moet vir die Farao gaan sê, ons gaan trek. Moses het dit gedoen en soos julle kon raai, het die Farao gesê, jy's mal, nie in hoofletters. Die volgende oomblik, toe kry Egipte 10 plaag. En die laaste plaag het te doen met bloed. Dis ook waar Paasfees begin. Die doodsengel wat verby die huise beweeg het, waar hulle bloed aan die deurkosyne gesmeer het. Met ander woorde, die bloed het hulle gered. Wees so slim. Weer eens 'n prentjie wat wys na Jesus. Jesus, die lam wat vir ons geslag gaan word en ons lewe gaan red. Sy bloed red ons. So na die 10de plaag het die Farao gestrip en geskree en gesê, trek net, loop net, gaan net weg. Hier spring die klomp Israeliete op 'n cruiseboot en daar trek hulle weg uit Egipte uit die woestyn. Hierdie boot ry saam. Daar's natuurlik baie om te sien, soos die Rooi See wat op 'n stadium mooi groot oopmaak het, hulle kan deurry en toe hulle deurgery het, op 'n stadium toe hulle terugkyk toe sien die Egiptenare kan nie swem nie. Hulle eerste stop op die 40 jaar vakansie is by die berg Sinai. Hier kry hulle die 10 gebooie. Hulle kry basies hulle vryheid. Maar hulle kom toe vinnig agter, dis net 10 gebooie. Maar niemand kry dit reg om met die 10 gebooie na te kom nie. Hulle het nie die 10 gebooie gebreek nie. Daar staan in die Bybel, die 10 gebooie het hulle gebreek. Want as met die 10 gebooie wat jy gaan agterkom, ek is baie ver van perfek af. God is perfek, God is heilig, ek is nie. Ek kry nie die 10 gebooie onderhou 1 dag lank nie, nie 1 dag. Wees so slim. Weer eens 'n prentjie. Ons kan onsself nie red nie. Daar is nie 'n manier nie. Ons is dik in die moeilikheid. Die 10 gebooie maak dit duidelik. Ons het iemand nodig wat ons kom red. Want ons karring die verkeerde kant toe. So die 10 gebooie se doel is om jou te wys, jy kan nie. Jy het iemand nodig wat vir jou sal. Dis hoekom Johannes die Doper kliphard op 'n stadium uitskree toe Jesus daar verbyloop. Daar is die lam van God. Hy kan. Niemand anders te kan. Kom ons gaan aan. Die volgende stop op die cruise kom hulle by die beloofde land. Dit sing en dans en daar's 'n orkes wat speel vir al wat dit werd is. Ons het uiteindelik gearriveer, ons is hier by God se land. Almal is beïndruk. Hier stap almal uit by die beloofde land toe. Maar terwyl hulle daar op die brink van die beloofde land staan en hulle kyk so in, sê God vir hulle, okay, daar's net een dingetjie wat julle moet onthou. Julle moet net eers al die mense binne in die land, julle net eers uitdruk, heeltemal uitdruk. Dis nou die Amalekiete, die insektiete, die termiete, die kaniete, al die iets wat ons nie kan uitspreek nie. Jy moet hulle net eers almal net eers uitdruk. God se mense reageer. Wat? Moet ons fight? Moet ons hulle uitdruk? Almal. Alles. Heeltemal terug. Die orkes begin weer speel. Pop, en ons is terug op die boot. Hulle kan nie uittrek nie, want hulle wil die mense uitstoot. Een staan daar met 'n Coke in die hand, met slapchips, want hy wag dat iemand anders dit vir hom gaan doen, want hy gaan dit doen, sy chips gaan koud word en sy Coke gaan van die grond val. Hulle kyk vir die bestuurder op die boot, sort jy nou maar die moeilikheid uit, jy en jou span, julle verantwoordelikheid, ons gaan dit nie doen nie. Daar staan Moses, Joshua en Caleb, en hierdie mense was nie beïndruk met Joshua, Moses en Caleb nie. Hulle was nie beïndruk met die bestuurspan nie. Aangesien hulle nie wou nie, en God sê vir hulle, wou nie luister nie, blaas die boot weer sy hoeter. Almal terug op die boot. Hier gaan hulle verder op die cruise. Hierdie keer vir 40 jaar. Nou, die cruise was eintlik net 'n paar dae gewees. Dit was eintlik die doel gewees, net 'n paar dae.
Maar aangesien hulle nou wil bootry, gaan hulle 'n bootry 40 jaar lank. Terug by die beloofde land na 40 jaar. Hulle het so lank vakansie gehou, die hele eerste generasie het op die boot doodgegaan. Die tweede generasie, die kinders wat groot geword het nou weer by die beloofde land aangekom. Nou moet Josua die tweede generasie, die kinders invat die beloofde land. Ek moet sê, hulle het dit amper gekry, hoor. Amper alles uitgryf en almal uitgedryf. Amper. So hulle is uiteindelik in die beloofde land. Hierdie keer, binne die beloofde land, kry ons te doen met 'n warrelwind. So hulle is binne die beloofde land. 'n Mens noem dit 'n spinsirkel wat daar ontstaan het. Van vrot na al vrotter. Want hierso val hulle in 'n roetine van, hulle val, en dan bekeer hulle, ons is jammer die Here sal nie weer nie, en dan hou dit so rukkie, en dan val hulle weer, en dan kom hulle weer terug en sê, Here, ons sal nie weer, dis beloof hierdie keer, en dan hou dit so rukkie, en dan val hulle weer. Elke keer, hierdie siklus raak korter en korter en korter. Dis nou waar die rigters opdag. Samson, Deborah en al die ander, Gideon, julle onthou al die rigters. En hulle doen 'n baie goeie werk om hierdie ouens elke keer uit die modder uit te sleep. Dan staan die ouens weer op, skud hulle 'n bietjie af, dan duik hulle weer die modder terug in. Dan kom die volgende rigter, dan sleep hulle maar weer die modder uit, dan staan hy op, skud hom af, dan duik hy maar weer terug in die modder in. Die volgende rigter hom kom uit. Hoor dit staan in Rigters 21 vers 25. In daardie tyd was daar geen koning in Israel. Elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. So dis waar ons eindig by Rigters. Julle sien, taamlik, vrotter. Dit het vir die hele ruk so aangegaan. Op 'n stadium toe begin die Israeliete rondom hulle kyk. Hulle begin nou kyk wat die ander ouens het wat ons nie het nie. Nou die een ding wat hulle baie vinnig agtergekom het wat die ander ouens het wat ons nie het nie, is 'n koning. Ons soek ook een. Ons soek ons eie een. Ons wil nie uitwees nie. Ons soek 'n koning. Ons soek ons eie een. Gee ons asseblief ons eie koning. Hulle het aangehou en aangehou. Later toe kry hulle heel eerste koning met die naam van Saul. Of laat ek eerder so sê, oh my Saul. Hy was nie die beste keuse gewees nie. Die volgende koning is Dawid. Dawid kry 'n seun, een van sy seuns se naam is Salomo. Nou Salomo was seker die rykste koning in die Ou Testamentiese tyd gewees. 40.000 perde, 900 vrouens en dan nog 3000 spreuke tussenin geskrywe. Baie besige man. Was dit dat die tyd deur alles deurgekry nog die tempel ook te bou. Weet jy hoe dit reg kry? Na Salomo kom 'n probleem. Want daar is soveel kinders. Jy sal dink, nee, as jy soveel kinders het, 900 vrouens, soveel kinders het jy, dat daar later 'n bekleierery gaan ontstaan oor wie van jou kinders nou die opvolger van die volgende koning gaan wees. Daar is so 'n groot bekleierery oor wie die opvolger gaan wees dat Israel in twee skeur. Nou sit jy met Israel in die noorde en jy kry vir Juda in die suide. Israel het sy klomp eie konings gehad. Jy kan almal gaan lees in 1 Konings en 2 Konings se kronieke. En Juda het sy eie klomp konings gehad. Later toe kom die Assiriërs. En die Assiriërs val vir Israel aan. En Juda staan daar onder sy broek bewe. Op genade het hulle dit gemaak. Hulle word nie weggevoer nie. Israel word weggevoer. Juda in die suide staan onder en kan nie Assiriërs keer nie. Op 'n stadium dink hulle oor ons is gelukkig, ons het dit gemaak, die Assiriërs het ons vergeet hieronder. Toe kom die Babiloniërs. Die Babiloniërs slaan die Assiriërs, vat vir Israel, hou vir Israel en hier kom hulle vir Juda. Juda is hierdie keer nie vergeet, koning Nebukadneser, en hy vat vir Juda ook weg in ballingskap. Niks by oor nie. Alles word afgebreek. Alles word op die grond gelos. Hulle was vir 70 jaar was hulle in ballingskap gewees. Voordat hulle kon terugkeer na 70 jaar terug Jerusalem toe om alles weer te bou. Natuurlik toe die tempel bou was dit 'n kleiner weergawe gewees. Nehemia bou die muur en nou begin Jerusalem daarom al lyk weer soos 'n dorp. 'n Mens sal groot in hierdie tyd, nee, wragtig. Dat hierdie ouens daarom al geleer het om hulle sonde te los.
Ek hoop teen hierdie tyd het die ouens daarna al geleer om terug te draai na die Here toe. Nee, jammer om die babbel te was. Ons is terug op die brug. Terug waar ons was. Terug op die ou rympie. Ja, alweer sonde. Geen wonder nie. Die dominee is so lief in die Nuwe Testament nie. Want eerlik, as jy elke keer by die Ou Testament kom, dan sê ja, is hoop, terug in die sonde. Ja, dit gaan ons terug in die sonde. Dis oor die Ou Testament waar jy gaan. Hierdie ouens wil net nie leer nie. Want sodra die dinge vinnig opgebou word dit steeds so vinnig afgebreek. Die laaste boek in die Ou Testament is die boek met die naam van Maleagi. En Maleagi sluit die Ou Testament af met hoe dit gaan nadat Jerusalem nou klaar gebou is. Hulle het so min vir God omgegee en God se werk dat dit gegaan het oor elke ou vir homself. Dis hoe gegaan het in Jerusalem. Maleagi sê vir hulle: julle kan nie wanneer julle vir God julle offers bring, hierdie siek skape wat deurtrek is met bosluise en half vrek is, dit vir God gee. Jy kom gee vir God jou vrots en jou vir jouself jou bes. Dis waar hulle was. In vandag se terme iets soos ek sal vir God R10 gee, maar ek sal myself lekker gaan dink. Maleagi sê jy steel van God. Hoor dit staan in Maleagi 3 vers 8 en 9. Mag 'n mens God besteel? Maar julle besteel nie. En dan vra jy nog, hoe besteel ons nie? Van tiendes en wydes geskenke. Daar is 'n vloek op julle, maar vir my bly julle beroof, julle hele nasie. Nou wil ek vir julle uitlig wat nogal vir my 'n shocker was. Interessant is in Maleagi staan daar, hoe minder ek vir God gee, hoe minder gee God vir my, want ek kan met minder vertrou word om die regte ding te doen. Hoe meer ek vir God gee, hoe meer gee God vir my, want ek kan vertrou word met meer om die regte ding te doen. Ek sê dit weer. Hoe minder ek vir God gee, hoe minder gee God vir my, omdat ek nie God daarmee eer nie. Nou dis nie my woorde nie, dit staan in Maleagi. Dit staan in Maleagi 3 vers 10. Bring die volle tiende na die voorkamer, sodat die voedsel in my huis kan wees. Toets my hierin, sê die Here, Heerser oor alle magte, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak en oorvloedige seën oor julle sal uitstort nie. Is dit nie ongelooflik interessant nie? Nou wil ek hê hier moet skerp wees. Genesis begin met waar alles in duie stort. Die sonde kom mors alles op. Raai waarmee eindig die Ou Testament? Met die mense se harte wat nog steeds nie daar is nie. Nog steeds nie by God is nie. Wat hulle beste vir hulle self hou. So ons begin met 'n probleem in die Ou Testament en ons eindig met 'n probleem in die Ou Testament. My liewe vriende, ons familie, nou dat jy dit het, nou dat jy 'n oorsig het oor die hele Ou Testament, nou wil ek vir 'n vraag vanoggend. Verstaan jy nou hoekom Jesus moes gekom het? Verstaan jy nou hoekom Jesus nodig is? Verstaan jy nou hoekom ons nie sonder Jesus kan nie? Dat Jesus moet kom om hierdie gemors waarin ons beland het, om ons uit hierdie gemors te kom uithaal. Ek sê dit weer. Jy gaan dit net verstaan hoekom Jesus moes kom en sy lewe gee en die dood oorwin as jy die hele prentjie van die Ou Testament verstaan. Hoekom die mens 'n redder nodig het, hoekom ons Jesus nodig het. Ons duik aanhoudend terug in daai modderpoel, kop eerste elke keer. En dan kom haal iemand ons uit en dan duik ons weer terug. Dis 'n rympie wat hom herhaal en herhaal in die Ou Testament. Ons duik deur in 'n modderpoel. Ons het iemand nodig wat daai modderpoel op die grond vat en uithaal. Dat ons nooit weer in die modder kan induik nie. Iemand wat daai hele modderpoel kom uitruk uit die grond uit. Dat ons nie weer kan terug daarin nie. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het nie kom uithaal nie, en hy hele modderpoel kom wegvat. Jesus het alles kom verander. Amen. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons so dwars deur die Ou Testament kyk,
Dan sien ons daai patroon wat hom herhaal en herhaal en herhaal. Dwars deur die konings, en maak nie saak wat 'n koning daar was nie. Maak nie saak in watter tyd hulle beland het nie, Here, die probleem bly dieselfde, die sonde. Hier ons sien dwars deur die Ou Testament met al die diereoffers, het dit nie die sonde weggevat nie. Die 10 gebooie, toe ons die 10 gebooie gekry het, hulle daar by die berg Sinai, het hulle meer bewus geraak van hulle sonde, hoe ver onvolmaak hulle is. En Here, dwars deur die Ou Testament, wanneer ons kyk daarin, deur almal wat hulle uitgehelp het en bygestaan het en gelei het, is dit vermerkwaardig om te sien, Here, dat alhoewel hulle uitklim en elke keer sê, Here, ek is jammer, duik almal maar net terug in hy modderpoel. Wanneer ons in die Nuwe Testament kom, ons kom by die boek Romeine, dan sê U dit vir ons net so in die woord, dat as gevolg van wat Adam en Eva gedoen het reg in die begin, neig ons na die modder toe, ons wil die modder hê, ons kies die modder. Dis wat ons wil hê. Maar Here, U het gekom en alles kon verander. Toe U lewe vir ons aan die kruis gegee het, toe U die dood oorwin het, toe U opgestaan het, daai dag hy graf leeg was, en die mense met hulle eie oë kon sien aan die kant die dood, het U vir ons die prys betaal, U het vir ons daai modderpoel weggevat. Ons kan nie meer in die sonde verlore gaan. Ja, Here, is dit nog verkeerd. Maar ons kom terug elke keer na U. En dit is ons wonderlik om te dink, wanneer ons eendag voor U gaan staan, Here, en ons staan voor U, gaan U vir ons sê, op grond van dit wat U vir ons gedoen het, is ons klaar vergewe. U was genoeg. U was die oplossing waarvoor almal wag in die Ou Testament. Daarom, Here, leer U vir ons dat alles in die Ou Testament soos 'n vinger na U toe wys. Dankie, Here, dat ons vandag kan verstaan hoekom U nodig is, hoekom ons nie sonder U kan nie, hoekom ons nie die lewe sonder U moet aanvat nie, Here. Ons kan nie op ons eie terme nie. Dankie, Here, dat ons iets kan verstaan toe die gordyn oopgaan en U staan daar. Hoekom dit U moes gewees het van alle mense. Want U is God. En net U kan vir ons doen wat ons vir onsself nooit kan doen nie. Hierdie modder kom wegvat. U het ons sonde kom vergewe. U het ons kom skoon was met U bloed. U het vir ons kom vervul met die Gees. Vandag staan ons nie meer mense verlore nie. Vandag staan ons hier as nuwe mense wat in die lewe inkyk om te weet, Here, ek is nie meer op my eie, op myself oorgelaat nie. Ek behoort aan U. Dankie, Here, vir U genade, vir U liefde. Dankie dat ons dit dwars deur die Bybel kan raak sien, dat dit soos 'n groot vingerry is. Dankie dat U alles is wat ons nodig het. Dankie dat ons vandag hierdie kan bid in die almagtige en heilige en kragtige naam